Ek baie jaar gereeld my ure om. Vergeet soms opsetlik om uit my droomwêreld te ontsnap. My deel te bring, my tree te trap. Ek weet ek kies die tyd waarin ek soms myself as niks nuts gen. Kom lig jou mening en lê eier. In die inligtingsportaal kan jy op ons blog saam oor taalkwessies gesels, aan webinare deelneem en toegang tot nuttige skakels kry. Viva Afrikaans Digitaal.